Marius. Hoe gaan dit? Baie goed. Flippin mooi vinger wat jy daar het, hoor. Ek het jou gemis. Ek het hoorie. Ek het jou nie gemis nie, want ons het mekaar nou vir 'n hele week lank gesien, ek en jy, hoor. Ek het al gatvol vir jou nou al. Ja. Hoor, jy het mooi tan opgetel, hè? Dankie. Ja. Mauritian tan. 'n Mauritian tan. Daai rum wat ons gedrink het, ons het mos so 'n rum en coke. Rum, coke en soda water met die son gee 'n ou bietjie meer van 'n kagaat O ja. tipe tan. Ja. Ja. So jy lyk meer, dis eintlik wat ek vir jou wil sê, jy lyk meer soos 'n kagaat. Meer soos 'n kagaat. So daai rum en coke met soda. En as jy hom met brandewyn drink, dan noem ons dit 'n Oupa Jannie. Jy's reg. Wat noem hulle hom daar? Oupa Sunny. Ja, sy ouma Sunny. Ja. Ouma Andries. Ouma Andries. Tannie Andries. Hoor jy, ouer het weer 'n bietjie vra my of het ek gedrink hierdie week. Ja, ek meen, dit is vanselfsprekend. Jy was in Mauritius, maar het jy gedrink? Dankie dat jy vra, Rikus. Ja, ek het gedrink. Ek het dit 'n bietjie geoordoen. Kom ek sê jou, met sulke geleenthede, nê? Is dit daai aankomsaggressie in die eerste plek. Die oomblik is net vir my te groot. So ek kan myself net nie help om te cocktail na cocktail. Daar's nie 'n ding van pace jouself, is nog 'n lang week. Lekker boere wat 'n ou lank terug gesien het, nuwe mense wat jy ontmoet. Ek is net so in daai spirit of the moment dat ek oordoen dit elke keer. Ja. Ek was slim, ek het my eie drank gevat. Ek weet. So ek het nie van daai cheap drank gedrink. Ek het net Jameson gedrink. Is jy Oh, trots op ek my? is baie trots op jou dat jy dit reg gekry het. Ek het ook van jou Jameson gedrink, maar ook al die ander drank wat daar was. Hoorie, maar wat 'n trippie, hè? Ja, dit was lekker. Yes. Net 'n bietjie, weet jy wat's lekker van so 'n trip? Jy, so vir die wat nou nie weet nie, ons was saam met Laeveld Agrochem. Het ons twee shows gaan doen daar. Wel, Rikus het twee shows gedoen, ek het ge-MC. En jy's eintlik nie daar, jy is daar om te werk, maar jy's die heeltyd in 'n vakansiemode. So jy rus eintlik, tensy jy nou kuier so wat ons gekuier het, maar dit voel nie soos werk aan die einde van die dag nie. En ons het ons vrouens saamgevat. Ons het. Hoe spesiaal, hoe boring was dit? Ek meen, wie het besluit ons moet nie eksport? Dit was lekker met hulle daar. Lekker daar en bietjie sonder die kinders ook. Ek dink dis die eerste keer in 7 jaar wat ek en Chandra weggaan sonder ons kinders. O nee. Ons was in Frankryk sonder ons kinders, maar net 'n bietjie 'n breekie gehad. Gaan ons die white elephant address in the room? Ja. So wat het gebeur? Want ek het besluit ek gaan jou op twak praat vir. Toe ek en jy nou gaan, noem eens dit paraglide of wat het ons gedoen? Ek dink parachute. Parachute. Daai met die valskerm. Ja, wel agter die boot. Almal het dit nou gesien op Paraglide. sosiale media. Ja. Maar jy moes bestuur het. So die ou wat voor sit, Relax. relax, die ou agter stuur. So ons is die eerste ouens in die geskiedenis, die wat Blommie gaan daai video nou opsit seker, nee. Ek dink wie wat moet sy eers doen? Sit gou eers die girl se landing op. Hoe dit eintlik moet gebeur. Okay, kyk gou. Ja. So daar's hy, daar's die girl se in, Blommie bring hom in. Lisa! Shit, Lisa! Lisa! Shit, Lisa! Well freaking done! Okay, Okay, mooi landing. Mooi landing. En die ergste is hulle was op hulle senuwees, want hulle het hulle gebrief en gedink nee, hulle gaan hom nie ordentlik kan inbring nie. En ons twee gaan fine wees. En toe So ons kom is die ons eerste ouens in die geskiedenis van Mauritius se bestaan wat die landing strip gemis het. Hier kom die hier volg die video. Kyk hom gou. Ja, kyk gou. Right, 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 right. I don't know which side is right. Ja, dit So kyk, dit is jou skuld. Dit is my So daar het skuld. twee goed gebeur, want jy moes ons nou bestuur het, toe skree hy vir jou left of right en dan gaan jy nou, toe kon jy nie besluit. Jy het gedog sy links. Dit is, onthou ek was in die weermag. Wat is weermag regs? Is hierdie kant toe. En toe Dis links. Maar jy het van staanspoor af was jy, jou posisionering was verkeerd, want jy het gehang. So ek dink dit kan Hulle sê ook jy's die eerste ou wat so gehang het. Maar ek Toe ek en jou daar opstyg. Nou sê ek vir jou, Rikus, dit voel of ek gaan val, want die tou op wat jy moet sit, hierdie band, is nie naby genoeg aan my boude nie. So nou voel ek ek's nie ingestrap nie. Toe hang ek nou maar. Jy weet, so dit alleen, ek meen, hier kom Laurel en Hardy. Blommie, vat daai daar so wide shot van ons twee. Ek meen, kyk gou hoe lyk daai wide shot van ons twee wat hover. So ek meen, dit alleen lyk klaar soos Harry en Lloyd wat parachuting gaan Ek het doen. nie glo jy het so gehang die hele tyd nie. Hoor jy hom lang bene? En ek hè? het dit nie geweet tot na die tyd. Ek weet jy het gesê met die opstyg vir my, jy gaan val, jy gaan val. En sê ek, man, jy's fine. Sit net stil. So weet wat freak my toe uit? Is toe ons inkom en hierdie die instrukteur freak toe so uit. So ons het amper in 'n boot geland. Daar's 'n boot wat links van die dek staan, ons boot nou. So het amper in daai boot geland. En toe hy so uitfreak, toe haak my tor net, toe slaat ek 'n blank. Ek meen, toe wat moet ek doen? Toe trek ek maar die linkerkantste liewer. Ja. Toe verongeluk ek en Rikus. En kan ek jou gesê, daar waar ons land, daai stroom trek so daar, hy het ons amper toe onder die dek ingetrek. Ek meen, jy het dit amper nie gemaak nie, want jy kan nie swem nie. Ek meen, weet jy, Rikus kan nie swem nie. En as hy eers met daai life jacket so, dis soos 'n polly otter, want hy 'n polly otter dat jou ma mos gesê as jy onderste bo is, dan kan jy nie weer terugkom. Waar kom jy daaraan dat ek nie kan swem nie? Ek het dan van Robben Island af al geswem. O, toe jy uit die tronk uit ontsnap het. Ek onthou dit. Ja, dis hoe jy uitgekom het. Toe vang hulle jou by Blouberg. Toe sluit hulle jou maar weer toe. Maar hoorie, nee, dit was 'n flippen lekker trip. Dankie Laeveld Agrochem en al die ander borge. Syngenta het die tweede ene geborg en dan was daar nou klomp Villa en Bayer en klomp ander borge betrokke. Spesiale trippie gewees. Watter vrouens was vir jou mooi? As jy nou moet kies. Dankie dat jy dit ook vra, hoor. Van die, kom ons sê nou van die sangeresse. Uitgesluit ons vrouens nou, want ons twee se vrouens het goed gelyk. Bring sommer 'n Blommie 'n foto van ons vrouens in hulle bikinis op. Ja, kyk hoe mooi lyk hulle. Dan die vrou wat altyd maar uitstaan is Karlien. Ek meen, Karlien het iets spesiaals in haar. So sy het vir my baie baie mooi gelyk. Riandi Gray, ook 'n mooi vrou. Hoorie, ek en haar man het hom Geswing. lekker. Wat? Ek het daar iets tussen my en haar man gebeur. Op die Ou Dewald. ou Dewald. Hoorie, what a guy. Wat 'n goeie mens. Jessie. Ja, hy's 'n solid guy. Oh, ja, al ons vrouens, hulle het dan goeie mans gekry. Hoorie, hulle almal het natuurlik uitgefreak weer oor Karlien se man, Joe. Hulle is mal oor hom gewees. Ja, hy's so rustige man. Rustige ou, hy lyk goed, hy's in shape. Ek het een oggend gaan draf toe ek daar was. Ek en Chandra, toe kry ek hom maar op die pad. Goodness gracious, maar daai man sweet. Toe staan hy op 6 kilos, toe lyk dit of hy 'n 48 al gehardloop het. Waar gee my jou vinger? Nee, ek sit hom net neer, ek gaan 'n bietjie die bal vashou. Ja, bietjie daai bal. Die verseker Noordvaal is bietjie op 'n breek, hoor. Dis mos nou skoolvakansie. So hulle is lekker op 'n breek. Garsfontein nog onoorwonne. Sommer net gou 'n bietjie om te raak aan die verseker Noordvaal kap. Hulle is nog, hulle het vir my hierdie ekstra bal aangesien David nou ons ander bal gevat het. Het hulle vir ons 'n nuwe bal gestuur. So laat David nou sy voete in hierdie studio insit. Dan gaan hy 'n pak slaag van sy lewe kry, hoor. Ek gaan vir hom hierdie een gee. Geef hom my klein balletjie. Ja. Ja. Joe, ek dink jy Joe kan 'n bal kry, my seun? Ja. Ek gaan vir hom dan hierdie groot bal. Hoor jy, verseker sal julle vir ons nog 'n bal stuur. Want ons het nou nie meer. En hulle het vir ons daai mooi old school tops ook aangestuur. Hoe lyk dit? Mooi. Hoorie, jy weet jy is die enigste ou op die Mauritius trip wat nie gewig opgetel het nie. Ja, ek het 0.5 kilos opgetel. So ek het. O, jy So, het is 'n opgetel. halwe kilo. Maar is dit voor jy gaan skei het of na jy gaan skei het? Wanneer weeg jy? Nou, maar Is jy nog moeg? Sorry man, is jy ek nog is so gaap. Is jy nog moeg na die Mauritius Maar trip? ek het nog centimeters verloor Hoe het jy? en 0.5 'n halwe kilo opgetel. Maar weet maar wat, ek meen dis Nee, maar weet wat is dit? Jy's besig om spier te ontwikkel. Spiere is swaarder as vet. Nou is ek weer op die straight and narrow. Is dit? Ek wil nog 9 kilos verloor. So ons het twee jagtrips wat opkom, ek en jy. En moet nou nie laat ek jou vang boring wees op daai jagtrips en nie kuier saam met my en nie van die brood en die goed eet wat daar Ek gaan wees nie brood eet nie. Brood maak dood. En groot. Ek gaan whisky drink en soda. OK. Ek's fine met dit. Is dit reg met jou? Ja, dis fine. Ja. Dis Hoorie? seker maar fine. Nou, op 'n ander noot, het jy die bokspan gesien? Ek het hulle gesien. En Lyk dit goed. lyk soos ek sien, ek het vanoggend 'n boodskap gekry. Riley. Riley het 'n hamstring besering opgedoen. Ja, Riley Norton. Riley Norton, haar jong laaitie wat Hy's rugby 10 en weke cricket uit. speel. Regtig? Ja, 10 weke uit. is nogal lank. Is hierdie show voor die Bokke game, né? Ja, hy's dan Ja. ja. Dis dan nou Donderdag. Ja, sorry man. Dis nou Donderdag Sorry, dis aand. nou Donderdag aand. So hy ja, ek is flippin baie excited. Ellis Park, ek het nogal gehoor die kaartjies verkoop so bietjie swak. Baie swak, maar ek gaan nou maar my keel skoonmaak daaroor, want jy kan kies of jy maak die kaartjie so duur en jy blame nou Iran en die oorlog en dan kom maar nie mense of helfte, of jy maak dit helfte goedkoper en te vol stadion. That's it. Dis Maak mos die somme nie sin. Dis mos waaroor 'n Bokke game moet gaan, is laat die stadions moet vol wees. Ons kan nie teen Engeland speel vir die hoe jy weet hoe lank terug het ons teen Engeland gespeel? Ons sou hulle gespeel het toe hulle gepiek het laas jaar, toe sê hulle dit sal die groot toets wees. Ons het nie teen hulle gespeel nie. Nou gaan ons teen Engeland speel, hierdie span wat dink hulle pak forwards is beter as ons, et cetera. Jy soek 'n vol stadion, Ellis Park. 100%. Ek meen, dis die grootste toets wat jy kan speel. Ons Engeland, Ellis Park. You can't get bigger than that. Hoeveel het my gesê hoeveel kaartjies daar nog oor? Wel, daar was 'n bespiegelinge nog gister of eergister dat daar nog 40 000 kaartjies beskikbaar. Toe het ek gaan kyk op die site waar jy nou boek, toe sien ek, jog, nee, daar is hoofpaviljoen is nog daar baie tickets oor nog. Moet ons vir Oral. Bok Rugby, ek meen, moet ons vir hulle request uitstuur en sê manne, die kaartjies moet goedkoper wees. Ek wil nie eintlik inmeng nie, want ek wil nog die anthem sing Dis die ding. een of ander tyd. So ek wil op 'n goeie voet wees met hulle. Ja. Okay, so kom ons trek ons woorde terug. Manne, dit wat julle doen is reg. Ja. Sorry. In fact, die kaartjies kan actually bietjie hoër gaan, hoor. Julle kan dit 'n klein bietjie duurder vir die manne maak. Gaan jy een van die toetse kyk? Wel, soos ek sê, ek wou nou Ellis Park toe gaan, maar dis regtig te duur. Ek kan gaan, ek's af, maar dis te duur. Want as jy nou jou gesin vat, werk daai som uit. Die duurste, die goedkoopste kaartjie, maar ek meen dan het jy nou nie lekker seat nie. Is Sit jy buite? Is R950 'n kaartjie, die duurste is 3000, dan het jy decent seats. Maar jy kan mos nie dit doen nie. 3000. Gesin wat jy vat 3 6 9 12. Nee, jy kan nie. Paar biertjies koop, gou soontoe ry. Wie van julle gaan kyk? Laat weet ons bietjie in die comments. En stuur bietjie vir ons foto's aan vir ons wat nou nie daar gaan wees nie, laat ons sien hoe was die vibe gewees daar. Ons gaan dit obviously op TV sien. Maar goeie span, hoor. Ja, baie goeie span. Ek is opgewonde. Ja, interessante Kyk, feit. kyk, ons het nou nog beserings. Jy weet, RG is nog beseer, Loot is beseer. Ja, maar ons slotte is nou besig om te gaan. Ja, Franco. So daar is nog as ek dit nou kan noem, A-span ouens wat nog Ek meen moet Sasha terugkom. Sasha is hier daar nie. Sasha is hier daar. Maar nie op loskakel, né? Scrumhalf het ons ook 'n paar beserings. Wie is ons scrummie? Kobus Reinagh, né? Wat nou speel? Ja. Nee, Grant Williams. O, oh, sorry, Grant Williams. Ja. Ek moes die span seker net gaan kyk het voor ons. Hy start saam met Manie. Is dit? Goeie kombinasie. Interessante feit vir jou. Manie Jackson. Manie Jackson. Interessante feit vir jou. Nege van die spelers wat gespeel het teen Australië laas jaar wat ons verloor het op Ellis Park. Hier, maar ons het ons gesukkel hier tweede helfte. Ja, ja, ja. Nege van daai ouens speel Speel weer. speel weer. Soos revenge. So die Jonathan Mokoena het op ons Talks and Chops groep, toe sê hy nee, hy is bekommerd oor die altitude. Toe sê ek vir my, Engeland speel ook. Jy weet, hulle speel mos nie op 'n ander stadion in die Kaap nie. Hulle speel ook altitude. So ek meen, ek verstaan nie eintlik wat sy punt was daar, Jonna. Wat hy probeer maak nie. Maar hy is seker maar bekommerd oor die Australië toets. Ek weet nie of hy dink die ouens is miskien onfiks of nie gewoond aan altitude nie. Maar ek meen, ek en jy is ook nou nie regtig hier. Ons is ondersteuners. Is ons kenners aan die einde van die dag? Wel, ek dink so. Dink jy? Ja. Ja, ek weet baie baie Jy van weet baie Maar van jy rugby ook. af. Nee, dit is so. Jy het dan gespeel ook. Ngiri soek jou kar. Jou VX, jou Land Cruiser, jou Raptor, jou Extra Cab. Maar ons stel ook belang aan die kleiner karre, die fancy karre, die studentekarre en die mamma karre. Kontak van Ngiri Auto nou as jy jou kar wil verkoop. Pastor Erasmus, interview two. Passie, jy's 'n man wat passievol is oor gras en rugbyvelde. Yes, mens kan sê my tweede naam is Grasie, Passie Grasie Erasmus. Ek is 'n landskapargitek van beroep. Magic. Maar my ware roeping is om die Noordvaal rugbyspanne se rugbyvelde vir hulle te versorg. Crouch. Bind. Set. Dis 'n paal in die gat in die gat in die grond en die groen gras groei daar. As dit kom by daai magic wat gebeur tussen daai vier kalklyne, dan laat ek nie gras onder my voete groei nie. Ek sny dit. Ek trim dit, proe dit. 30 mm van eksie perfeksie. Ek gaan nêrens sonder my liniaal nie. As ek obsessief, verseker. Die gras lyk altyd groener aan die ander kant, al so sê hulle, né? Weet jy hoekom? Want hulle kyk na my gras. Wees wakker. Proe gou wat het ek vir jou ingegooi daar. In jou versekerbeker. Wat is dit? My goodness, dis Mauritian rum, Coke en soda. Dis 'n ouma, dis 'n ouma Andries. Wat jy vir my Ek het vir jou ingegooi. tannie Andries gegooi. Hoorie, dankie vir dit, Rietjie. Hoorie, kyk jy nog die World Cup sokker? Ek kyk. Hæ? Huh? So gister wel toe verloor Germany die week en Nederland. Kan jy dit glo? So eintlik albei skokke. Brazil amper verloor teen Japan. Ek het daai Ja. game gekyk. Hulle het heel aan die einde toe het hulle een goal geskor. Toe wen hulle 2-1. Bafana was aan baie teleurstellend. Ek het daai hele game gekyk. Ek ook. In die hoop ons speel die hele tyd daar agter by die goalie. Wie wat vir my ergste, jy kyk die hele game en in die 92ste minuut skor hulle goal. Skor hulle. Nou dan voel jy nou het jy jou tyd gemaak. Ja. En kan ek jou sê, ek weet nou is baie mense sê nee, jy's hulle is trots op Bafana. Ons het een game gewen. Ja. So imagine nou, die Bokke gaan na 'n World Cup toe en ons wen een game. Ja, ek is glad nie trots op hulle nie. Nee, ek ook nie. Ek ook nie. En die manier hoe ons gespeel het teen wie het ons gespeel? Teen Kanada. Ek meen Kanada is nie eers regtig. Hulle speel ijshokkie en skiet beere en sulke goed. Ja. Kom ons en ons speel teen Kanada. Plaas attack ons. Ek meen ek Ons moes weet ook hulle. nou nie veel van sokker af nie, maar ons moes gewen. Ons staan, jy kan mos nie 'n goal score as ons goalie heeltyd die bal het nie. Ja. Ek meen wat 'n stront is dit? Ja. Ja, so dit was vir my teleurstellend. Hoorie Blommie, baie welkom hier. Ja. Natuurlik. Henry is weg. Blommie, jy lyk mooi vandag, hoor. Flippend mooi, Moet hoor. sê, dis lekker om 'n vrou Dit is hier te hê, lekker. né? Dit is lekker. Dit maak dit weer bietjie exciting. Ja. En Blommie het die vorige show geëdit. Blommie, well done, hoor. Janina goed, se show. hoor. Janina het hom 'n lekker show. Dit was hom 'n lekker show geweest. Ja. Het jy die show gekyk of kyk jy nie meer die shows nie? Nee, wel ek hoef dit nie te kyk nie want ek is dan live by die show. Sorry, jy weet Verstaan wat jy? gebeur het, Ja. jy's reg. Ja, dis net sowel ek vra of jy gaan kyk jy elke show wat jy doen, 'n live show wat jy nou sing, gaan kyk jy dit weer na die tyd om te kyk wat gebeur het. Nee, ek het nie. Nee, jy Het weet jy hom mos wat weer gaan gebeur. kyk? Ek het die show gekyk. Okay. Want ek sit mos, ek weet mos glad nie wat gebeur in die show. Ek slat mos heeltemal 'n blank. Ja. Ja. So dis ek skrik so as Blommie sê kat dan skrik ek wakker. Hoorie so, wie is ons gas nou? Vandag is dit jy is die so gas. ek is die gas, ja. Wil jy my vra my enigiets? Kom ek gaan jou 'n bietjie Ja, vra my 'n bietjie oor my. Hammy, sê ja. gou vir my. Jy nog gelukkig getroud? Kinders? Ja, definieer gelukkig. Ek meen, definieer vir my daai. Ek meen ja, ek is getroud. Kom ek stel dit nog so. Nee, ek is baie, baie gelukkig getroud, Rikus. Die Mauritius trip het ons baie goed gedoen. Ja, wel, ja, want voor dit was julle nie fyn. Nee. Nee, het sleg gegaan daar by julle. Nou is alles weer reg. Is dit weer hankie dory. Ons was op honeymoon gewees. Hier sit ek, ek's gelukkig. Ek het weer my ring afgehaal. O, omdat jy gelukkig Ja, omdat ek gelukkig is. Jy gelukkig getroud is my raad so, aan die mans daar buite. Haal jou trouring af. Want jy dan het jy niks om te bewys. Ek hoef aan niemand niks te bewys nie. So, hoekom het myne is dan So nog aan? met wie gaan dit nie goed nie? Met hierdie ou, met sy huwelik. Ja, met hom gaan Hoorie, dit nie wie goed wat's nie. lekker, so gepraat van my huwelik, môre release my huidige vrou, ag my vrou Lisa, sy nuwe liedjie, Bottel en Bere, asseblief. Doen my nou guns en gaan kyk. Julle het nou al van haar liedjies seker gehoor, maar hierdie is nou by verre haar beste werk. Ja. Ek en jy, ons borrel elke soen, hou jou asem binne my. Ek en jy, bære ons vir jou, sodat ek ons kan onthou. Oh, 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 sodat ek jou kan onthou. Oh, ek borrel en bære jou. Gaan loer hom bietjie en. laat weet. Vanaand 12:00 is hy al uit. So gaan check hom. Gaan share hom sommer, hoor. Gaan share hom. Ek dink ons sal hom sommer op ons blaaie gaan ons hom ook in elk geval share. Mooi video ook wat Henry vir haar geskiet het. Die liedjie gaan oor my, soos baie treurig, maar ek bedoel dit nee, ek check. Is 'n lekker boring, ja. Baie boring. Nee, Dit is 'n gaan oor sy persoonlikheid. Lekker liedjie. Hoor jy, Hammy, sê gou vir my, wat lê vir jou nog voor vir die jaar? Hoorie, dankie dat jy vra. As my gas. Ek is Saterdag by in die bos. Moet ek saam gaan? Asseblief kom. Ek meen jy gaan mos nou nie meer Ellis Park toe nie. Ek is by in die wel. Jy's Donderdag daar. Nou Ek is vanaand by in die bos. Rikus is vanaand. Hy ry sing nou nou daar. deur. So dan gaan hy gou in die bos As ek toe. Saterdag of miskien moet ek saam met jou gaan. En kan ek jou sê, ek doen net 'n rugby build-up dingetjie. So ek gaan lekker klomp pryse, ek het Springbok truie, ek het rugbyballe wat ek gaan uitdeel vir die mense. Ek gaan bietjie kyk wie is die grootste Springbok ondersteuner by in die bos. So trek so lank jou Springbok kit aan vir Saterdag. Vir in die bos, dan gaan ek kyk daar sommer wie is die best dressed, wie is die beste Springbok aangeklee. Ek gaan bietjie 'n paar vrae vra. Bietjie 'n paar Springbok vrae vir die mense vra en net 'n lekker geesbou, maar ek is 40 minute besig en dan sit ek en jy daarbo in die VIP area, hoor. Ons hoef nie eers so te gaan nie. Kom ons kyk hier rugby tussen die mense. Ons sit lekker daar front of house. Ek gaan. Okay, maar Wel, ek as wil jy ek- saam met my gaan. ek Dit dink sal nou ek vir my moet saam regtig 'n met jou groot voorreg wees, hoor. Ja. Want jy was nog nooit soos wat ek al by hoeveel van jou shows was. Ek ondersteun jou by Nee, elke jy show lieg, wat jy ek was kan. jy was dan nog nie so baie Ekskuus saam. tog. Maar okay, ek was al by jou shows. Jy was nog nooit by een van my shows nie. So ek en Rikus doen 'n ek, Rikus en Blommie en ons hoop Bakkies moet nog kyk of sy skedule oop is, maar een van ons shows gaan ons record by CFIO Mobility Toyota in Rivonia. Gaan ons lekker record, lekker met Bakkies chat en dan sommer 'n bietjie vir julle wys hoe lyk die nuwe Hilux en die karre wat daar op die vloer staan. Maar ons is verskriklik opgewonde. Dit gaan eintlik, ons het nou al 'n live show gedoen, maar wat ons nie record het nie, by Harties in Bloemfontein. En daar's nog 'n paar shows wat opkom. Ons gaan moontlik Paarl toe, ek jou nog eers laat weet nie. O ja. Paarl en 'n paar ander plekke. Maar dit gaan ons eerste show wees wat ons nie in die studio gaan record nie. Maar ons gaan hom vir julle wys. Ons gaan hom vir hulle wys. Ja. Dit gaan een van die episodes wees. Dis nice. Wie is ons borg die week of hoe werk die dinge? Ja, shucks. Gepraat van CFIO. Weet ons weer Bloemfontein. Is Bloemfontein, hoor? Ja, is hy. Ja, is nog steeds Bloemfontein. En dan gaan ons aan van daar af. Hulle het weer vir ons 'n nuwe lys gestuur. Ja, dan kom maar nuus. Wat gaan val? Jy het my nou op die spot gesit daar, hoor. Jy het. En verseker het lekker vir ons nuwe kit gestuur. Hulle het. O, ek het dit nou genoem. Jy het dit genoem. Ek het dit balle. genoem. Kyk daar. Wees wakker, hemde, koppies. En dan mense met ons boek vir live Twak Praat shows, hoor. Ons wil kom Twak Praat by julle. So boek vir ons, maar ons is nogal besig tot die einde van die jaar toe. Jy veral van Augustus maand af. Ja, maar daar is nog. Wat lekker is met hierdie Twak Praat shows is, dis baie manneaande of funksies wat by skole is wat deur die week is. Of golfdae of whatever, maar whatever jou funksie is, wat lekker is van die Twak Praat live show is ek sing ook bietjie. So, dis nie net Twak Praat nie, tussenin sing ek 'n paar liedjies en so jy kry best of both. Best of both. Hoor jy, Rietjie? Hammy hanteer as daar veiling is, hanteer hy die veiling. Hy is baie goed daarmee. So hy is die afslaer, hy is die seremoniemeester, dan doen ons die Twakpraat en ek sing, so is nogal lekker. Hoor, het jy nog 'n paar songs wat uitkom hierdie jaar? Ja. Vertel 'n bietjie oor die nuwe een waarmee jy nou besig is. So Mag jy uitpraat? Ja, ek gaan. Ja? So die jaar het ek Bok is Beter uitgebring wat julle nou lekker gaan luister met die rugby wat nou afskof en ek het 'n jag en visvang uitgebring. Korrek. Daar kom Hey, nog 'n what a lekker daar tune. kom nog 'n song van my. Dan kom maar nog twee. Ek gaan maar die aap uit die mou laat. Gooi hom, gooi hom. Twee duette, ek en Elof doen 'n ding saam en ek en Snotkop doen weer. Jy het gesê jy en Dis die eerste Snottie. keer nou na Boerepompie wat ek en hy weer iets saam doen. Is dit iets soos Boerepompie? Waarna kyk julle? Nee, is lekker. Is dit? Ja. Ook weer bietjie boer georiënteerd en 'n ou wat in die stad en die paardelewe is, of is dit? Nee. Kyk, maar praat uit, man. Nee, ek gaan nie te veel sê nie. Julle moet gaan luister. Maar ons sal sodra hy uit is, sal ons laat weet natuurlik. En Elof. Jy en Elof het nog nie iets saam. Dit gaan die eerste keer wees wat julle ietsie gaan saam. Ons het nog nooit iets saam. Kyk, hy het al oor my gesing. Sorry man, hoe werk dit? Ek Ja, bedoel, sorry, hy het mos los daai sneakers, het Rikus op die speakers. Wow, ja, kyk So hoor. hy het al 'n liedjie oor my gedoen. Maar nog nie saam met jou gedoen. Ons het nog nie regtig saam. 'n duet gedoen. Nee, dis exciting. Ek kan nogal dink julle stemme gaan actually mooi pas by mekaar. Hy wat hierdie lekker hoë vocal het en jy wat hierdie meer growwer. Ook 'n lekker tune. Is dit? Ja. Het jy hom klaar record? Ja. Regtig? Ja. Wanneer is jy Hy van kom plan? binne, hy kom nou binnekort uit. En 'n musiekvideo ook by, né? Jep. Musiekvideo. Snotties het ook 'n musiekvideo. Hoe oud is Loffie nou? Hy's nog jonk. Hy's in sy early 20s. Jessie. Dink jy so? 27, 26. Ja, dalk jonger. Maar kom ons sê Het nou hy maar. jou gevra om 'n duet te doen? Hy het my gevra en Snotty het my gevra. Vragtig. Ja. So is 'n paar lekker goed die jaar wat uitkom. Ja. Seker oor jou nuwe look ook. Laat ouens nou weer My voel. look is nog nie daar nie, hoor. Jy Hoeveel gaan my meer nog, sien. hoeveel meer nog afskud? Ek het nog 9 verloor of 10. Sê 9. Kom jy in die gym? Ja. Ek kan dit sien, hoor. Ek kan dit sien. Ek kon dit gesien het daar op Mauritius se strand hoe gesny is Rikus, hoor. Ja, ek hoor nou. Die man is vrek fris op hierdie stadium. Nee, Rietjie, ek sien uit en ons gaan nog klomp. Jy moet nog vir Steve vra om op die show te kom, hoor. Ons moet. Ek Die gaan mense het hom nou gesê hulle vra. gaan hom tag, maar jy moet vir Steve nog vra om op die show te kom. Ons het lekker gaste wat kom op. Ons gaan vir die heel eerste keer ooit 'n gas weer op die show hê. Kyk, ons het mos in die begin gesê. Daar's seker gaste wat ons weer wil terug hê, want ons het nie klaar gepraat nie. So julle gaan dit nou begin sien van hulle, van die lekker is. Ons het ook gaan kyk op julle comments wie was die wat julle nou gesê het moet weer terugkom. Ons nooi hulle weer. Julle gaan van hulle weer sien. Maar daar kom nuwe gaste ook en dan soos nou vandag het ons nie 'n gas nie. Ja. Nee, ons moes net kom recover het na Mauritius. Ons het obviously ook nie tyd gekry om 'n gas te boek nie. En ons moes net vir die mense kom vertel het hoe lekker is. Ou moet weer terug aan Mauritius toe. Hopelik nooi Laagveld ons weer na die volgende ene toe. Om te gaan. Ek weet nie of ek weer die kat gaan maak. Nee, ek dink jy sal, man, hulle het jou gedam geniet daar. Dink jy? Ja. Ek dink hulle, ek bedoel wel, dit was my tweede keer die ronde. Ek was al een keer daar, dis my tweede keer. Hulle gaan jou weer nooi. So ek het die een aand toe ons nou terugstap na ons kamer toe. Toe lê daar 'n klip in die pad wat in my pad gelê het. So ek tel toe die klip op en ek gooi hom. En ek besef toe nie die dakke van die woonstelle nou waar ons bly het sinkdak bo op die dak nie en ek het die een klip bo op die dak gegooi en dit klap toe verskriklik hard. Soos in nogal upsettingly hard. Dit weer galm so deur daai oord. En toe wat gebeur toe nou die volgende dag? O, die volgende dag toe sit ons aan tafel by breakfast en ek vra toe maar vir die manne wat daar saam met my sing, het julle lekker geslaap? Appel sê, ja, ek het my 12:30 het ek verskriklik geskrik. Ek sê, wat het gebeur? Hy sê, die moerse slag op my dak. Toe sit hy daai klip wat dit tref. Toe kon hy vir 'n uur. Hy sê hy het so geskrik, hy het vir 'n uur wakker gesit. Sorry Appel, jammer oor dit hoor. Ek vra om verskoning. Voor hy weer kon slaap. Dit is die laaste keer wat ek 'n klip gaan gooi in 'n oord, hoor. Ek sal dit nou nie weer doen nie. Maar nee, dit was 'n baie lekker trip gewees. Ek moet sê ek sal terug gaan Mauritius toe, hoor, met die gesin. Is lekker, maar weer eens, dis duur. Ja, dit is nogal duur. Dit is 'n Dis baie duur om Mauritius. Vlug, ja, die vlugte ook so intoe is nogal duur. As jy vat, dit is, ja, jy gaan nou oorsee, maar dit is 'n 4 ure vlug. Ek meen, ek kan nie verstaan dat die plekke so, alles raak duurder. So Joe Black sê vir ons, hy doen mos daai Zanzibar trips. O ja. Wat mense nou saam met hom Zanzibar toe kan gaan. En hy sê Zanzibar is meer as die helfte goedkoper wat jy kan gaan. Ek meen, is obviously nader se vlug en ook all-inclusive oorde, ook aktiwiteite, snorkel, ski, paragliding. Was jy you al name daar? it. O. Miskien moet ons 'n show in Zanzibar gaan Ek opneem. wil Of vat ons vir Blommie saam? Maar ons kan gaan, hoor. Nee. Ja. Dink jy ou moet saam met Joe na daai ding toe gaan? Hy het gesê ons moet klim, hoor. Wanneer hy volgende jaar Junie of so iets het. Ja, of is dit nog hierdie jaar? Ek weet dit nie. Ah, is volgende jaar. Volgende jaar. Dink ek. Dan klap ons daai trippie saam met Joe. Ja, dit sal lekker wees. Nee. Ja. Vat ons die families, vat miskien die kinders saam. Ja. En dan gaan ons so intoe. Ons gaan eers net Mosambiek uitdraai. Ek en Rietjie. Jy was nou al daar gewees. Ek was al baie daar. Ja. Maar was jy nog nooit daar? Nee, ek was in Mosambiek gewees, maar ek het 'n aaklige ondervinding gehad die vorige keer wat ek daar Die was. Speedkops. Speedkops wat ons afgetrek het, bribes gevat. Daai grenspos het my gebreek. Ons het vir 5 ure in 'n queue gestaan. Ja. Ek meen. Maar hulle doen nie meer daai, hulle dreig mense nie meer so nie, hoor. Hulle sê so, hulle sê hulle is bietjie rustiger met die mense. Hulle sê jy moet maar net by die spoedgrens hou. Want nou ek jag. Ja. Ek jag. As ek daar is, ek wil daar uitkom. Nee, hulle trek jou anyway af of jy met spoed hou of nie. Nee. Sê, ja, waar is jou driehoekie? Jy moet twee driehoekies hê en allerhande. Hulle dink goed uit. Maar hulle is nou nie meer so erg nie. Die een ou het mos my paspoort gevat. Toe hou hy hom. Sê hy gaan hom hou want ek het nie nog, toe sê ek gee my paspoort in Engels nou en toe sê hy nee, hy gaan nie. Ek moet saam met hom polisiestasie toe ry toe. Maar toe sit die sesde ou wat my al aftrek, daai trip. Toe wil jy seker ontplof. Nee, toe word, glo dit of nie, ek kan ook kwaad word. Toe spring ek uit die kar. Ek sweer. Toe hardloop hy vir my weg. Glo dit of nie, 'n ek kan Offisier. Hy het so geskrik toe hol hy weg vir my. Sê gee my paspoort. Toe gee hom dan vir my terug. Sorry, wat se woord is? En toe besluit ek ook ek gaan nie. En toe het ek 'n paar jaar nie gegaan nie, maar dit is nou beter. Ons hoef gelukkig nie ver te ry nie. Ons is net noord van Maputo. Ja. Wat is daai plek se naam, daai area? Moenie sê waar is ons nie. O ja, ons is in ons gaan actually Zimbabwe toe, hoor. Ja, ons is actually in Zimbabwe. Nee, ja, dis nogal 'n lekker plek hier op daai skiereilande. Ja. Ja, ons gaan lewe daar. Dankie Rietjie, ek meen net lekker vir die mense geupdate waar ons leef, wat gaan aan in ons lewens. Volgende week het ons weer gas, baie lekker gas. En ja, laat En hy die loop. week daarna het ons actually baie spesiale gaste. Ons het influencers op die show. O ja. Ja. Ons het nog nie influencers Ons gehad. het nog nie. Nog nie regtig. Jy's 'n influencer. Ek meen jy influence my. Ja. Laat ek dit so stel. Enigiets wat jy doen op sosiale media, ek wil so, ek mik om so te wees. Ja, maar baie dankie. Ja, is 'n plesier. Ek is bly. Ja. Ek is 'n rolmodel vir jou. Is 'n rolmodel vir my. Dankie Rietjie, geniet die Okay. rugby die naweek. Ons sal. O, ons dames cricket. O ja, Wel, hulle het actually nou vandag gespeel, so ek weet nou nie wat gebeur het nie. Hulle speel semifinals teen Engeland. Nee, maar is net nou. Nee, ek dink dit is deur die dag, is dit nie? Ja. Maar ons show is in die aand. Ja, maar dis dan vandag Dinsdag. O, ekskuus, Donderdag. Hoor jy, ons is self deur mekaar hoor. Ja, want sorry man, waar is ons nou? Kyk, ons gaan kyk of hulle gewen het. Ja, hoop maar hulle wen die dames. Ek dink hulle het gewen. Dis semies vandag. Semifinals teen Engeland, Australië speel teen Wes-Indië. Wel, hulle het nou eergister. So, ons kyk maar wat gebeur. Ja. Nou maar toe, jy moet 'n lekker week hê. Selfs vir jou, hoor. Ek's by die Val Boeredag. Wel, môre nou, maar dis nou gister as die show Ek uitsaai. sien jou by in die bos. Ek sien jou by in die, wil jy saam met my ry? Ja wel, hoe gaan ek daar kom? Jy ry saam met my. Moet ons met een van my karre ry? Ons kan, hoor. Nee, kom ons ry bietjie met daai lekker Toyota van CFAO. Okay. Van my daai Hilux. Voel jy bietjie ry daai bakkie. Nou maar toe. Woe! Nou maar toe. Dankie julle. Sien julle volgende week, hoor. Bye.